Hallo julle, ek is Stefan Swart. Ek is 'n fractional CTO. Wat dit beteken, is ek werk met verskeie maatskappye met hulle leierskap en help hulle om hulle strategie binne in IT as ook hulle mense belyn te hou. Nou, ek het 'n blog geskryf vir Solidariteit se IT-netwerk en hierdie blog ondersoek bietjie die vraag van met die beweging van kunsmatige intelligensie in vandag se tyd, is dit nog die moeite werd om programmering te studeer? My antwoord is ja, maar daar's 'n sekere paar goed wat mens in ag moet neem wanneer jy dit wil studeer. Een van die groot punte wat ek aanraak is dit jou passie? Daarop het ek so 'n bietjie van 'n nuance wat ek sê, ja, jy moet jou passie volg, maar hoe meer jy agterkom dat dit wat jy doen in sagte ware regtig 'n verskil maak, sal jou passie ook daarin groei. Dit is net een van 8 punte wat ek aanraak in die artikel. Ek stel voor jy gaan lees meer hieroor in die blog.